Ek mis my ma en pa baie, so ek het besluit om vir my 'n bietjie sielskos vir myself te maak. Nou ek onthou toe ons kinders was, nog op bonnekort plotte. Dan het ons altyd so lekker gespeel en dan roep my ma ons eventually om te kom sê ons kan kom eet julle. Dan wat sy vir ons bymekaar gesit het, is lekker soutvleis met eiers en brood en ag, dit was met tamatie en uie en dit was 'n absolute fees. So ek het besluit ek wil, soos ek sê, vandag vir my ietsie maak en ek noem dit sommer sielskos. So ek gaan Lucky Star se canned meat gebruik. Ek sien hulle noem dit soutvleis. En een ding wat my nou amper wil laat huil of lag, okay, is 'n simpel ding in die lewe, julle. En dit is nou hierdie blikkie wat so oopmaak. Dit was altyd so. Dis 'n happy memory vir my. Wie van julle het ook groot geword met soutvleis? Ja, soos ek sê, dit is nou absoluut 'n happy memory vir my. En net om hierdie ou dingetjie nou oop te sny. O, oh, dit was lekker tyd. Ek mis my ma en pa verskriklik baie. So julle, genoeg nou daarvan. So ek gaan nou hierdie goeders meng. So wat ek basically gedoen het, of wat die resep sê, ek het klaar patats gaar gemaak. So ek het patats gekook wat ek hier fyn gedruk het. En ek het hom sommer met die skil. Ek hou van hom, maar ek hou daarvan met die skil. Nou gaan ek die soutvleis saam met die soetpatat meng en dan sê hulle mens moet 'n eier insit, sout en peper en ek gaan vandag 'n bietjie uie ook insit, maar net 'n klein bietjie, want uie is vir my altyd 'n lekker ding om in te sit. So ja, daar's die blikkie. Ek gaan dit insit, my een eier gaan ek meng, net sommer insit. Het voel vir my of dit dalk bietjie min mag wees, maar kom ons kyk. So ek gaan sommer vars koriander insit, want ek het nie gemengde of gemengde vars spesery gekry nie. So toe besluit ek maar koriander is nou maar die wenner. Ek gaan sommer hierdie die Koeles deur die kerk spesery gebruik, want ek het nou nie 'n gemengde een gekry nie en al die ingredients op hierdie ding is perfek vir wat ek wil gebruik. So ek gaan dit nou net lekker meng en dan sê hulle jy vat hierdie nou, dit is amper soos 'n koekie. Ek het dalk is my vurk nou nie die regte ding nie, maar ek gaan sommer nou met my hande hier inklim. Why not? Why not? Why not? Dis mos nou lekker. En ja, my hande is gewas. Dit ruik heerlik. Jy kan garlic ook insit. Ek het net nie nou vars garlic in die huis nie. Die wat ek gehad het, het heeltemal te droog geword en dit kan nie, ek kan dit nie gebruik nie, so dit gaan nie werk nie. Ja, so jy meng hom net so en soos ek nou van die resep af verstaan, ja, ek dink ek het nou alles in. Maak jy nou net vir jou lekker koekie. Okay, so jy maak so en jy sit hom in jou pan. So ek het nou klaar bietjie olie in my pan gesit en my oond is ook reeds aan op 180. So jy sit hom net so in. Ooh, dit lyk lekker. Dit ruik heerlik. Hoorie, ek is so verbaas al die goed wat jy met soutvleis kan doen. So ja, dit is nou nog 'n oulike idee en dit is baie vullend, julle. Ja, soos ek sê, ek is bietjie nostalgies vandag. Dis ook hoekom ek hierdie T-shirt aangetrek het, want party mense sê mos partykeer vir my, "Lelani, jy's te veel." Hoorie ouens, op 'n ernstige noot. Ek maak baie grappies vanoggend, want dit is hoe ek partykeer my hartseer hanteer. Maar ek wil net gou-gou ook met julle praat oor die kompetisie. Onthou, ek gaan volgende week R500 kontant weggee. Ja, R500, mens kan nogal baie doen met R500. So ek gaan vir julle verduidelik wat jy moet doen. Die stappe is baie baie maklik. So maak seker jy hou hierdie hele video dop, want ek gaan teen die einde verduidelik wat jy moet doen. Dit is baie maklik om R500 kontant te wen. Ek dink in vandag se lewe, met alles wat so duur geword het, kan almal doen met nogal R500. OK, so dit is nou hoe dit lyk. Te mooi. En julle weet mos nou hoe voel ek oor vatdoeke. Ek gaan hom net gou-gou afspoel. Ek gaan hom net liggies afspoel. Ek gaan nou nie my tyd mors met dit nie en ek gaan net sommer hierdie vatdoek gebruik, want na die tyd gooi ek hom net in die wasmasjien. Dit is so maklik soos dit is. En dit is hoe dit lyk, julle. Kyk hoe heerlik lyk dit. Ek het nou net 'n bietjie afgegly, want ek het mos nou die, wat noem jy dit, die olie ingesit. En dit is, ja, ek dink dit is maklik. So ek gaan hom nou so 20 minute in die oond sit en dan gaan ek vir julle verder vertel wat jy moet doen om in te skryf vir die kompetisie. So julle, ek het toe in plaas van 20 minute dit eerder weer 30 minute ingelos, soos my vorige resepte ook. So ek gaan hom gou-gou uithaal of julle wys hoe dit lyk. Yummy. So dit is hoe dit lyk. Woehoe. So hierdie is ietsie wat ek besluit het ek gaan sommer saam met 'n stukkie beet eet. Ek het nou, terwyl ek gewag het vir die goed om reg te kom, het ek so lank beet geëet. So as my tande rooi is, dis die beet, okay? So ek gaan vir my een stukkie beet inskep so. Nou vir julle wys hoe lyk dit. En dan gaan ek noem dit 'n nostalgiese ete vandag, aangesien ek mos nou gesê het ek mis my pa en ma. So ja, dit is hoe dit lyk. Dis 'n lekker middagete. Hier is oor vir my vir vanaand en dan gaan dit in die yskas sit om môre ook te geniet. Ek dink dit gaan heerlik wees. Kom ons proe. Dit ruik lekker. Dit ruik lekker. O, hy sny ook mooi maklik. Dit is nie soos 'n hash brown nie. Ek het gedink dit is hoe dit gaan uitkom. So dis nie iets wat jy sommer met die hand so kan eet nie, tensy jy hom dalk dunner maak. Want ek het myne nou nog lekker fris gemaak, okay? So ja, maar hy lyk lekker. Kom ek wys dit vir julle hoe lyk hy binnekant. Toe ek hom nou oop sny, lyk hy so. Ja, kyk hoe. Ek kan nie van my mond te brand nie. So ek gaan net 'n bietjie wag dat hy afkoel. Anders gaan ek nou hier op die kamera dalk begin huil of vloek. En ek weet julle wil nie hê ek moet dit doen nie. Maar as hy te warm is en ek wil vloek, dan gaan ek net sê soutvleis. Jou soutvleis. Ruik heerlik. Papi en Mami, hierdie is vir julle. O, salsa. Ah, so warm. Oh. Julle, o soutvleis, hy was te warm. Ek gaan hom laat afkoel, maar ek gaan nou die video eindig, want my trane, voel my trane nou loop. Maar ek kan proe in my brande verhemelte. Hierdie is heerlik. Mwah, cheers. Soos genoem het, ek gaan R500 kontant weggee. Ja, een gelukkige persoon kan R500 wen. Nou ek wil nou nie te veel weggee nie, maar wat ek wel wil doen, is jou aanspoor om so lank een blikkie Lucky Star produkte gaan koop. Want jy gaan dalk later vir my 'n foto moet neem of ek weet nog nie wat nie, maar ek wil nog nie te veel weggee nie. So, dit kan 'n Lucky Star sardiens wees, dit kan die corned meat wees, dit kan enige een van hulle produkte wees. So maak seker, wanneer jy winkel toe gaan, is jy kry so lank een blikkie. Die kompetisie gaan volgende week geloods word. So soos ek sê, hou my blad dop en gaan kry so lank jou een blikkie Lucky Star produk.